Regters hoofstuk 10. Na Abimelek was Tola, Israel se regter. Hy was die seun van Puwa, die seun van Dodo, uit die stam Isaskar. Hy het in Samir in die heuwels van Ephraim gebly. Hy het Israel 23 jaar lang gelei. Hy is dood en is in Samir begrawe. Nou het Jair uit Gilead Israel 22 jaar lang gelei. Sy 30 seuns het elkeen op 'n donkie gery. Hulle het 30 dorpe in Gilead gehad. Dit word vandag nog die 10 dorpe van Jair genoem. Toe Jair sterf, is hy in Kamon begrawe. Die Israeliete het maar weer begin doen wat verkeerd is vir die Here. Hulle het die Baals en die Astartes vereer en voor die gode van die Arameërs, die Sidoneërs, die Moabiete, die Ammoniete en die Filistyne gebuig. Hulle het hulle rug op die Here gedraai. Hulle het hom nie meer aanbid nie. Toe het die Here woedend geword vir die Israeliete. Hy het hulle aan die Filistyne en die Ammoniete uitgelewer. Hulle het die Israeliete wat oos van die Jordaan bly in die gebied van die Amoriete in Gilead 18 jaar lang onderdruk en hulle mishandel. Die Ammoniete het ook die Jordaan oorgesteek om teen Juda, Benjamin en Ephraim te gaan oorlog maak. Israel was in groot moeilikheid. Die Israeliete het by die Here gepleit. Hulle het gebid: "Ons het teen U gesondig. Ons was nie getrou aan ons God nie. Ons het die Baals aanbid." Die Here het die Israeliete geantwoord: "Ek het julle bevry toe die Egiptenaars, die Amoriete, die Ammoniete, die Filistyne, die mense van Sidon, Amalek en Maon julle verdruk het. Julle het tot my gebid en ek het julle uit hulle mag gered. Maar julle het my nou alweer laat staan om ander gode te gaan aanbid. Ek gaan julle nie weer red nie. Gaan kerm nou by die gode wat julle vir julle self gekies het. Laat hulle julle uit die moeilikheid red." Maar die Israeliete het gesoebat by die Here: "Ons het gesondig. Maak met ons soos U wil. Red ons tog net vandag." Hulle het ontslae geraak van die ander gode en net die Here aanbid. Hy was jammer vir hulle omdat hulle so swaar gekry het. Die Ammoniete het saamgetrek om oorlog te maak. Hulle het kamp opgeslaan in Gilead. Die Israeliete het ook bymekaar gekom en hulle reggemaak vir oorlog. Hulle het by Mispa kamp opgeslaan. Die aanvoerders by Gilead het met mekaar ooreengekom: "Die een wat die oorlog teen die Ammoniete begin, sal die leiers wees van almal wat in Gilead bly." Regters hoofstuk 11. Jefta van Gilead was 'n beroemde soldaat. Sy pa se naam was Gilead. Sy ma was 'n prostituut. Gilead se eie vrou het ook vir hom seuns gegee. Toe sy halfbroers groot was, het hulle vir Jefta weggejaag. Hulle het vir hom gesê: "Jou ma is 'n prostituut. Jy mag nie saam met ons van ons pa erf nie." Jefta het van sy broers pad gegee en in die streek Top gaan woon. Hy het 'n bende leegleiers om hom versamel. Hy was hulle leier. In hierdie tyd het die Ammoniete teen die Israeliete kom oorlog maak. Toe die Ammoniete teen hulle begin veg, het die leiers van Gilead vir Jefta uit Top laat kom. Hulle het vir hom gevra: "Kom voer ons aan teen die Ammoniete." Jefta antwoord die leiers: "Julle het my dan so gehaat dat julle my uit my pa se huis weggejaag het. Vir wat kom julle nou na my toe wanneer julle in die moeilikheid is?" "Ons het jou nodig," het die leiers van Gilead vir Jefta gesê. "Kom, voer ons aan teen die Ammoniete. Ons sal jou die hoof maak van almal wat in Gilead woon." Toe vra Jefta vir die leiers van Gilead: "As julle my volg in die geveg teen die Ammoniete en die Here gee vir julle die oorwinning, sal julle my regtig as julle leier aanvaar?" "Die Here sal teen ons getuig," sê die leiers van Gilead, "as ons nie doen wat jy sê nie." Jefta is toe saam met die leiers van Gilead. Die volk het hom as hulle hoof en as aanvoerder van die leer aanvaar. Hy het in Mispa alles wat hy vir die leiers van Gilead gesê het, voor die Here gaan herhaal. Jefta het boodskappers na die koning van die Ammoniete gestuur om by hom te hoor: "Wat is daar tussen ons en jou, dat jy hier na ons land kom om teen ons oorlog te maak?" Die Ammonitiese koning se antwoord vir Jefta se boodskappers was: "Israel het my land van die Arnon af tot by die Jabok en tot by die Jordaan gesteel,
toe hulle uit Egipte opgetrek het. Gee dit nou vreedsaam terug. Jefte het sy boodskapper weer na die Ammonitiese koning toegestuur. Hulle het vir hom gesê, Jefte sê, Israel het nie die grond van die Moabiete of die Ammoniete gesteel nie. Israel het uit Egipte deur die woestyn getrek tot by die Rietsee en by Kades aangekom. Van daar af het hy boodskappers na die koning van Edom toegestuur en hom versoek, laat my asseblief deur jou land trek. Hy het geweier. Israel het ook vir die koning van Moab gevra. Hy wou ook nie. Israel het toe net daar in Kades gebly. Hy het toe rondom die gebied van Edom en die van Moab deur die woestyn getrek. Hy het oos van Moab se gebied verbygesteek en kamp gaan opslaan aan die ander kant van die Arnon rivier. Hy het nêrens in Moab se gebied gekom nie. Arnon is tog Moab se grens. Israel het toe ook na koning Sihon van die Amorite in Hesbon boodskappers gestuur met die versoek, laat my asseblief deur jou land trek na my plek toe. Sihon het Israel nie vertrou om deur sy gebied te laat trek nie. Sihon het sy hele leer gemobiliseer en by Jahas kamp opgeslaan om teen Israel te veg. Die Here, die God van Israel, het Sihon en sy hele volk in die mag van Israel oorgegee. Israel het hulle verslaan en beheer oorgeneem oor die hele gebied waar die Amorite toe gewoon het. Israel het in besit gekom van die hele gebied van die Amorite, van die Arnon af tot by die Jabok en van die woestyn af tot by die Jordaanrivier. Die Here, die God van Israel, het dus die Amorite voor sy volk Israel verdryf. Wil jy hom nou verdryf? Jy bly waar jou God Kemos vir jou grond gegee het. Ons bly waar die Here ons God vir ons grond gegee het. As jy dan beter as koning Balak van Moab, die seun van Sippor, het hy dalk oor die grond 'n saak probeer maak teen Israel, of het hy daaroor oorlog gemaak? Natuurlik nie. Israel bly nou al 300 jaar in Hesbon en sy omgewing, Aroer en sy distrik en in al die stede langs die Arnon. Hoekom het jy hulle nie destyds al probeer terugkry nie? Ek het nie verkeerd met jou gemaak nie. Jy is die een wat verkeerd met my maak. Laat die Here wat die regter is, vandag sy beslissing gee in die saak tussen die Israeliete en die Ammoniete. Die koning van die Ammoniete wou egter nie luister na die boodskap wat Jefta vir hom gestuur het nie. Die gees van die Here het op Jefta gekom. Hy het deur Gilead en Manasse getrek tot by Mispa in Gilead. Van daar af het hy teen die Ammoniete gaan veg. Jefta het 'n gelofte aan die Here gemaak. Hy het beloof, as U my vandag die oorwinning oor die Ammoniete gee, en as ek behoue van die Ammoniete af terugkom, sal ek die persoon wat van my huis afkom, om my te groet aan die Here afstaan. Ek sal hom as brandoffer offer. Jefta het teen die Ammoniete gaan veg. Die Here het vir hom die oorwinning gegee. Jefta het die Ammoniete verpletterend verslaan van Aroer af tot waar 'n mens by Minit kom, altesaam 20 stede. By Abel Keramim was daar 'n groot slagting. Die Ammoniete is aan die Israeliete onderwerp. Jefta is terug na sy huis in Mispa. Sy enigste dogter het hom met tamboeryne en koordanse kom ontmoet. Hy het nie nog ander kinders gehad nie. Toe hy haar sien, het hy sy klere geskeur. Hy het uitgeroep, ag tog my dogter, my hart is stikkend. Jy het my in die ellende gedompel. Ek het aan die Here 'n gelofte gemaak en ek kan dit nie terugtrek nie. Sy het vir hom gesê, Pa, jy het 'n gelofte aan die Here gemaak. Doen met my wat Pa beloof het. Die Here het vir Pa 'n oorwinning oor jou vyande, die Ammoniete gegee. Sy het ook vir hom gevra, laat my asseblief toe om vir 2 maande na die heuwels toe te gaan. Ek wil daar saam met my vriendinne gaan treur, omdat ek as 'n maagd moet sterf. Hy het vir haar gesê, jy kan gaan. Hy het haar 2 maande lank weggestuur. Sy het saam met haar vriendinne die heuwels ingegaan en daar gaan treur, omdat sy nooit kinders sou hê nie. Aan die einde van die 2 maande het sy teruggekom na haar pa toe. Hy het met haar gemaak soos hy beloof het. Sy het nooit aan 'n man behoort nie. Dit het in Israel 'n instelling geword.
dat die Israelitiese meisies elke jaar vir 4 dae lank oor die dogter van Jefta, die Gileadiet, treur. Rigters hoofstuk 12. Die Ebramiete het bymekaar gekom om oorlog te maak. Hulle het deur die Jordaan na Safon getrek. Daar het hulle vir Jefta gevra: "Hoekom het jy teen die Ammoniete gaan veg sonder om ons saam met jou te neem? Ons sal jou saam met jou huis afbrand." Jefta het hulle geantwoord: "Daar was 'n groot stryd tussen ons en die Ammoniete. Ek het julle opgeroep, maar julle het my nie kom help nie. Toe ek sien ek gaan nie hulp kry nie, het ek dit maar gewag en teen die Ammoniete gaan veg. Die Here het hulle in my hand gegee. Hoekom wil julle nou teen my kom veg?" Maar die Ebramiete sê: "Julle mense van Gilead het uit Ephraim en Manasse gedros." Jefta het toe die mense van Gilead bymekaar gemaak en teen die Ebramiete geveg. Hulle het die Ebramiete by die Jordaandrywel voorgelê. Wanneer iemand deur die Jordaan wou teruggaan, het hulle vir hom gevra: "Is jy 'n Ebramiet?" Wanneer hy sê nee, sê hulle vir hom: "Sê 'n bietjie, Shibolet." Wanneer hy Sibolet sê, het hulle hom gegryp en daar by Jordaandrif doodgemaak. Die Ebramiete kon nie die woord reg uitspreek nie, so as 42,000 man van Ephraim dood. Jefta het Israel 6 jaar lank gelei. Jefta, die Gileadiet, het gesterf en hy is begrawe in een van die stede in Gilead. Na hom het Ibsan uit Bethlehem as leier van die Israeliete opgetree. Hy het 30 seuns en 30 dogters gehad. Hy het sy dogters met mans buite sy stam laat trou. Hy het ook sy seuns met 30 vroue van buite sy stam laat trou. Hy het Israel vir 7 jaar lank gelei. Toe Ibsan sterf, is hy in Bethlehem begrawe. Hy is gevolg deur Elon uit Sebulon. Hy was 10 jaar lank die leier van Israel. Toe Elon uit Sebulon sterf, is hy begrawe in Ayalon in die Sebulon gebied. Na hom het Abdon, die seun van Hillel uit Piraton, leier van Israel geword. Hy het 40 seuns en 30 kleinseuns gehad. Hy het op 70 donkies gery. Hy was 8 jaar lank leier in Israel. Abdon, die seun van Hillel uit Piraton, het gesterf. Hulle het hom in Piraton in die Ephraim gebied by die Amalekjebels begrawe.